God praat door sy woord met ons in 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 12. Ons tekstvers is vers 3. Maar ons vra julle broers, met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gauw julle verstand te verloor of verskrik te word nie, dier gees of dier woord of dier brief wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. Die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, zodat hij in die tempel van God als God zal zitten en voorgee dat hij God is. Onthou jullie niet dat ik dit altijd voor jullie gesê het toen ik nog bij jullie was niet. En nou, jullie weet wat om te hou, zodat hij op zijn tijd openbaar kan worden. Want die verborgenheid van die ongerechtigheid is al aan die werk, net totdat hij wat nou te hou uit die weg geruim is. En dan zal die ongerechtige geopenbaar word, hy wat die Heere met die asem van zijn mond zal verdelg en door die verschijning van zijn wederkomst tot niet zal maken. Hij wie sy komst is volgens die werking van die Satan met allerhande krachtige daden en tekens en wonders van die leen en met allerhande verleiding van ongerechtigheid in die wat verloren gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid niet aangeneem het om gered te word nie. En daarom zal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leen te gloeien, zodat allemaal geoordeeld kan worden wat die waarheid niet gegloeid het nie, maar behaag gehad het in die ongerechtigheid. Ons tekstvers vers 3. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eerst moet die afval kom en die mens van die sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. Ek lees dan ook in die 83 vertaling, ons tekstvers. Laat niemand julle op watter manier ook al mislei nie. Die dag van die Here sal nie aanbreek voordat die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is, sy verskyning gemaak het nie. Die hoofgedachte van die woordbediening, die laaste afvalligheid en wetteloosheid. Gemeente, niemand weet wanneer die wederkomst van Christus sal plaasvind nie. Christus kom soos die dief in die nag. Sy wederkomst sal ook vir ons as gelowiges onverwags wees. Gelowiges is echter gewaarsku om altyd gereed te wees. Die rede daarvoor, sodat die dag hulle nie soos die dief in die nag onverwags sal oorval nie. Gelowiges moet dus altyd gereed wees om hom met blydskap tegemoet te gaan. Let op die tekens wat ons kry in Matteus 24 vers 10 tot 13. Gelowiges sal mishandel en hulle sal dan ook doodgemaak word. Mense sal van die geloof afvallig word. Hulle sal mekaar haat en mekaar verraai. Valse profete sal baie mense verlei. Godse wet sal geminag word. Die liefde sal by baie verkoel, om maar enkeles te noem. Paulus' prediking het die volgende uitwerking op die gemeente gehad. Sommige gelowiges het vol vreugde op die dag van die Here bly wag op sy wederkomst, maar ander het weer opgehou om hulle werk te doen. En die rede daarvoor, as die wereld amper vergaan en as die wereld aan sy einde is, dan is het nie meer die moeite werd om jou beroep getrouw te beoefen nie. Om hier die misverstand dan weg te vat, sê Paulus dat hulle baie voorzichtig moet wees.
Hulle moet nie so makkelijk mislei word deur alles wat vir hulle gesê word nie. Voordat die wederkoms plaasvind, moet daar twee dinge gebeur. In die eerste plek moet die laaste afvalligheid kom. En in die tweede plek moet die mens van die sonde, die wettelose mens, sy verskyning maak. Ons moet goed daarop let, geliefdes, dat die laaste afvalligheid daarmee nie na die heidendom verwys word nie. Ons is baie geneig om die oog te hou op die heidene. Die heidene het reeds aan die begin van die skepping van God afvallig geword. Reeds van toe af het die mens van sonde met God en sy woord gebreek. Dit is wat Adam en Eva in die paradys gedoen het. Reeds van die begin van die skepping af maak die mens soos hy of sy wil. Wil hy nie voorgeskryf word nie. Ja, reeds van die begin af het God die mens van die sonde aan sy eie slegwees oorgegee. Die feit dat die heidene reeds geval het, beteken dat hulle nie in die toekoms nog van God moet wegval nie. Dit het reeds begin. Die afval word net erger en erger, so beskryf Openbaring 22 vers 11 dit ook vir ons. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en ons sien dit in die werklikheid waarin ons lewe. En hy sê, wie vuil is, laat hom nog vuiler word. Oral in die wêreld sien ons hoe mense wat kwaad doen, voortgaan om kwaad te doen. Daar is niks wat in hulle pad staan nie, niks wat hulle keer nie. Hulle is nie skaam om sleg te doen nie. Daar is geen skaamte by hulle om die verkeerde te doen nie. Die afval waarna Paulus verwys, kan net in die midde van die Christendom plaasvind, hier waar ons as gelowiges saam is. Dit is waar sommige mense skynheilig hulle onder die gesag van God laat bind. Dit is juist hier waar die afval van die toekoms gesoek word. Een afval van die lewende God wat moontlik ook in hierdie gemeente gesien kan word. Hierdie afval is dus nie net tot die verre toekoms beperk nie. Dit is nie iets wat maar net doorver vir ons wacht nie. Want in vers 7 sê Paulus dat die geheime krag van die wettelose mens, die mens van die sonde, reeds aan die werk is en toch moet die laaste afvalligheid nog kom. Kom ons kyk 'n bietjie na ons eie tyd. Kom ons wees eerlik. Voorheen was daar 'n gewoonte in aanhalingstekens Christendom. Meeste mense was kerkmense gewees. Baie mense het aan die kerk behoort, al was dit net om daaruit voordeel te trek. Ons spot baie keer en sê die DDT lidmate, doop, dood en trou lidmate. Lidmate moet daarom gesorg het dat hulle kinders gedoop word. En wanneer die dood sou intree, moet 'n predikant daarom die begrafenis hou, die leiding neem. En 'n predikant moet hulle daarom trou. Vir ander was dit om 'n goeie betrekking te kry, 'n goeie werk. Of miskien om 'n goeie getuieskrif van die predikant te kry. Hier is ons verstom. Vandag is so 'n getuigskrif nie meer nodig nie. Dit is nie iets wat meer waarde dra in ons wêreld nie. Vir ander was dit maar net om in tel te wees. Maar by almal was daar nie noodwendig ware gemeenskap met God nie. En dieselfde geld vandag ook. 'N uiterlike skyn, 'n mombakkie of masker waarmee iets voorgegee was of miskien voorgegee word, sê Paulus in 2 Timoteus 3 vers 5. Want die krag van die godsdienst het ontbreek, die werklike dinamiese krag om te verander, om te vernuwe, om soos Christus te word, het ontbreek. Daar was meer liefde vir genot as vir God. Dit was die prioriteit. Vandag is daar ook lidmate wie se name wel in die gemeente se registers opgeteken staan. Maar van lewende lidmaat wees is daar weinig indien enige sprake
van werkelijke meeleving. Skokkend nie waar nie, dat dinge soos gaan in die kerk. Baie mense noem hulle vandag nog self as christene, maar hulle het geen ontzag vir God of vir sy wet nie. Hulle is nie skaam om valse beloftes af te lê nie, soos by die doop van kinders. Jy kom nie jou verantwoordelikheid na nie. Die ja wanneer belydenis van geloof gedoen word, die ja met die huwelik of in die ambtswerk. Sommige gelowiges is nie skaam oor hulle slegte lewens nie. Hierdie dinge is die begin van die teenstrijdigheid tussen ware geloof aan die een kant en ongeloof aan die ander kant. Dit, geliefdes, is die begin van die afval. Mense wat al verder en verder van God en sy heilige wil afvallig word, en dit neem skrikwekkend toe in die wêreld waarin ons lewe. Mense wat hulle self Christene noem, gee nie om dat ongeloof in skole en in die samelewing meer en meer bevorder word nie. 'N valse verdraagsaamheid moet jou keer om nie sektes of valse godsdienste te kritiseer nie. Jy moet nie standpunt inneem teen mense wat anders dink of anders glo nie, want alle godsdienste, sê ons regering, is gelyk. So asof daar enige vergelyking tussen die enigste ware God en al die afgode van die wêreld is. Godse eer word meer en meer deur sogenaamde menseregte aangerand. Die moderne mens wil vry wees om te glo en om te maak soos wat hy of sy wil. Niks en niemand mag vir jou voorskryf nie. Niemand mag in aanhalingstekens jou reg krenk nie, terwyl alles in ons lewe is nie regte nie, maar voorregte wat God vir ons gee om te kan geniet. Maar wat dan van God en sy woord, sy gebooie, wat openlik verag, wat openlik verwerp word? Sy heilige wil en reg word gekrenk ook in die kerk, in die midde van die gelowiges. Die praktiese alledaagse lewe van baie Christene is nie meer in die geloof gewortel nie. Soos ongelowiges word skaamteloos teen God se wil ingelewe. Ontrouheid in die huwelik en ander verhoudings word dan ook skaamteloos bedryf. Buite die huwelik lewe gelowiges soos getroudes saam. Daar is geen droefheid oor die sonde nie, want in aanhalingstekens almal doen dit. Sou dit die norm wees? Vermaning uit die woord van God bring nie ware berou en bekering nie, maar eerder verharding. Wat nog verandering van leefwyse? Jy bedank eerder die kerk wanneer jy gekonfronteer word. Afgode neem meer en meer God se plek in. Geld, besittings, eie belange en genot is belangriker as die ware gemeenskap met God. Hy en sy koninkryk word dan meer en meer uitgeskuif. Miskien later, wanneer ek tyd daarvoor het, sal ek daaraan aandag gee. Dit wat die mens vir die mens aanvaarbaar en lekker is, dit het die norm geword en nie langer dit wat die Bybel, die woord van God, vir ons leer nie. Wat die mens wil, is al wat tel. Wat die Bybel en die kerk leer, is oudtyds, dit is uit die mode uit. Dit geld nie meer vandag nie. God en sy woord moet dus stil gemaak word, want hy bederf net die mense pret en plesier. Ook die kerk moet bykom. Die kerk moet voortdurend aanpas by die grille van die moderne mens, sodat die mens daarmee gelukkig is, want ons is nie altyd gelukkig met dit wat God in sy woord leer nie. Hoeveel Christene is nog 'n sout en 'n lig in hierdie sondige wêreld waarin ons lewe? Hoeveel krag gaan nog van ons af uit in die omgewing waar die Here elkeen van ons geplaas het? Veg ons nog om die goeie sedes en die manier van lewe
om dit te behou? Of gee ons nie meer om dat Godse eer skade lei en ons daardoor in die samenleving al vuiler en slechter word nie? Hoeveel jong mense en volwassenes is nie bereid om die afvalligheid tee te werk nie? Ons sien dit, ons beleef dit, maar ons doen nie iets daaromtrent nie. Jy gaan eerder saam met die stroom. Jy kyk hoe ver jy kan saamgaan en jy dink, jy is sterk genoeg om al hierdie dinge te kan deurstaan. Jy skat nie skaam daaroor nie en jy steer jou minder en minder aan God en sy heilige wil. Jy lees nie meer so gereeld jou Bybel nie. Jy kom selde of ooit in die erediens, want die kerk is oudtyds. Die kerk val nie meer in jou smaak nie. Of jy hou miskien nie van die predikant nie, sy preke krap jou om, maak jou onrustig. Jy stry nie meer teen dit wat verkeerd is nie. Jy is 'n gewillige slaaf van die sonde, die Satan en jou eie sondige geaardheid. Ja, geliefdes, so lyk afvalligheid, om maar enkeles te noem. En laastens sê Paulus, dat die dag van die Here nie sal aanbreek voordat die wettelose mens sy verskyning gemaak het nie. En ons leef, geliefdes, vandag in die tyd waar die wettelose mens seevier in alles. Die wettelose mens, die mens van die sonde, is vir die verderf bestem. Sonde is sy of haar lewenselement. Dit is waar hulle floreer. Hy of sy floreer in sonde. Alles wat hy of sy dink, dit wat hulle voel, begeer, sê of doen, dra die merk van die sonde. En sonde, geliefdes, is ongeregtigheid. Dit is om nie die wil van God te doen nie. Die wettelose mens is uit en uit vir die verderf gebore en veroorsaak self nog meer verderf. Hierachter sit die antichrist, sê Paulus. Die Satan self werk in die mens van die sonde, die wettelose mens. En hy doen dit deur allerhande magtige dade, valse tekens, wonders en gruwelike misleiding. En so word baie mense mislei. Deur Godse genade is ons nie aan hierdie wettelose mense oorgelewer nie. Aan Christus is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. In sy krag en sy sterkte staan ons as gelowiges vas. Stry ons vir die waarheid van die woord. Stry ons teen die sonde. En ons bied teen alle forme van afvalligheid en wetteloosheid weerstand. Ons kan nie en ons wil nie daarmee saamgaan nie. Meeste van ons ken nog die ou dae. Ons het onder gunstige behoudende omstandighede groot geword. Die geestelike atmosfeer kan ons sê van die staat, die maatskappy, die skool, die huwelik en die gesin was in aanhalingstekens gesonder gewees. Ons kon makliker as vandag ons roeping as gelowiges vervul. Ja, die godsdienst en sedelikheid was weerhoudende magte. Dit beteken dat jou medemens het altyd die moed gehad om jou aan te sê of te vermaan as jy besig is om die verkeerde pad te loop. Dit het die meeste mense in Suid-Afrika gekeer om afvallig te word. Maar soos hierdie magte meer en meer wegval, verval die mens meer en meer in wetteloosheid. In Suid-Afrika floreer die wettelose mens. Korrupsie, staatskaping, selfverryking, diefstal, geweld, verkrachting en moord, en noem maar op, is aan die orde van die dag. En hierdie dinge neem dramatisch toe en dit sal nog erger word, want misdadigers word ook nie effektief gestraf nie. Meeste misdadigers kom weg met hulle gruweldade. En die wet het sy krag verloor. Selfs ons regstelsel is erg aangetast, skeefgetrek
in die guns van die regerende partij in ons land. Geliefdes en Here, kom ons vat saam. Die laaste afvalligheid en wetteloosheid vreet die vaste waardes van die samenleving stadig maar zeker weg. Hoe meer God sy wil en gezag ondermijn wordt, hoe meer wordt die christelijke samenlevingse fondatie onder ons weggegrou. Daar is die plek vir draadsitters nie. Daar is nie 'n goue middenweg nie. Jy staan of vir bewuste geloof, of jy staan vir bewuste ongeloof. Daarom moet ons onszelf vandag eerlijk afvra, waar staan jy as gelovige? Watter pad loop jy saam met jou kinders, jou geliefdes en met medegelowiges? Of na God toe, of jy loop weg van hom af. Daar is nie 'n pad tussen deur nie. Die wetteloose mens sal die goddeloosheid in die wêreld tot sy hoogtepunt voer. Eers dan sal Christus kom. Daarom moet ons as gelowiges vaststaan. Ons moet onszelf niet langer oor skelms en skurke ontstel nie. Gaan rustig voort met jou werk. Doen elke dag wat jy kan doen. En dit wat buiten jou beheer is, laat jy met vertrouwen aan die Here se sorg oor. Voor die hemelse rechter sal die wetteloose mens uiteindelik verantwoording doen. Die ewige verdoemenis wag op hulle. Maar vir ons moet nie moeg word om goed te doen nie. Moet nie moeg word om te lewe soos wat God wil hê, elkeen van ons moet lewe nie. Amen. Kom ons dank saam. Ons God en hemelse Vader, ons dankie dat U vir ons goed is en dat ons mag lewe uit genade en dat ons mag weet dat U elkeen van ons by die naam geroep het en dat U ons nooit verlore sal laat gaan nie. Al is het so dat ons deur baie benoude ervaringe bedreig word, daar soveel dinge is wat vir ons donker en onzeker is, waar ons soms mismoedig naar die toekomst kyk, dan weet ons uit U woord, dat U in beheer van ons leven is, dat U elke tydsmoment in ons leven bepaal, en dat U vir ons die kracht en die moed en die genade gee, om geduldig op U te bly wag. Wanneer U siekte op ons levenspad bring, dan skenk U vir ons die genade van middels, medisyne wat ons kan gebruik. En U gee ook die genade van dokters wat kan dien as instrumente sodat ons ook beter kwaliteit van lewe mag hê. Maar alles kom van U af, U sorg vir ons. Wanneer daar ernstige siekte is, waarvoor daar geen genesing is nie, dan gee U die genade om in die geloof te bly volhard, op U te bly vertrou. Wanneer daar beproevinge is, ongelukke, swaarkrye is, operasies wat moet kom, weet ons dat ons lewe in U hand is en daarom bid ons om U krag, U leiding, U genade om daar die beproeving te kan deursien, om elke dag ons hoop op U te plaas. Ons het 'n lewende hoop op 'n onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis. Vader, ons weet dat ons nie hier op aarde is om vir altyd op hierdie aarde te bly nie. Ons is pelgrims, ons is reisigers op pad na die ewige heerlikheid. Dankie dat ons die sekerheid het dat die ewige lewe ons besitting is, dat Jesus Christus vir ons die stryd ten volle gestry het, sodat ons kan lewe en dat ons, al gaan ons dood, dat ons getroos word, dat Jesus Christus ook die dood oorwin het, toe hy uit die dood uit opgestaan het. Vader, seën elkeen van ons in ons besondere omstandigheid. U weet waarmee elkeen worstel, miskien werkloosheid, siekte, beproeving,
bekommernis, vrese, benauwdheid, angst. Daar is soveel dingen wat ons elke oomblik ons levensbestaan bedreig. Maar ons dank U dat ons onder U beheer elke dag kan doen wat ons hand vindt om te doen. En dat ons dit wat buiten ons beheer is, met vertrouwen in U Vaderhand kan oorlaat en weet, U sal sorg. Dit wat U in ons begin het, sal U voleind bring na die einde toe. U berei elkeen van ons voor vir die oorgang tot die ewige heerlijkheid. En daarom is die dood niet voor ons een verskrikking nie, maar een deurgang tot die ewige heerlijkheid. Vertroos en versterk so elkeen wat bedroef is, wat smart beleef. Gee daar U vertroosting, gee uitsig, gee moed en kracht en alles wat ons deurworstel. Seën ons in die week wat voor ons voorlê, seën ons in die beplanning als gemeente voor dit wat gedoen moet worden. Seën so die bedienaar van die woord, elke amstraar, ouderling en die haken, elkeen wat verantwoordelijkheid heeft, ook in die gemeente, elke gelovige. Toon U grootheid, o God, wijs voor ons elke dag dat U een beheer van ons leven is en dat niet een haar van ons koppen kan afval zonder dat het U wil is nie. Vergewe ons so al ons sonde in ons gedagtes, ons begeertes, ons woorde en in ons dade. U ken ons beter as wat ons onszelf ken en daarom pleit ons net om genade om Jezus Christus ontwil. Dit bid ons in die naam van Jezus Christus ontwil. Amen.